Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by vanaand se program. Nou, ons gaan vanaand kyk na Transnet en die aankondiging in die begroting dat dit nie enige bykomende staatshulp gaan ontvang nie. Daar gaan net 'n waarborg vir skuld van 47 miljard rand wees. Dit is voorheen aangekondig, maar is nou amptelik, maar daar gaan geen kapitale inspuiting wees nie en dit het nogal die wenkbroue gelig. En ons wil natuurlik hê staatsbeheerde instellings moet op hulle eie voete staan, maar Transnet se probleme rig op die oomblik baie groot skade aan die ekonomie aan. En ek gaan met professor Jan Havenga van die Universiteit van Stellenbosch gesels oor hoe die bedryf nou hierdie aankondiging in die begroting sien en of hulle natuurlik stem hulle nie daarmee saam nie, maar net die persepsie kry van wat in die bedryf bespreek word. Dan, die Amerikaanse markte is verlede jaar deur 7 maatskappye oorheers en hulle staan bekend as die sogenaamde ongelooflike 7. En dis Apple, Microsoft, Alphabet of Google, Meta Platforms, dis Facebook, Amazon, Tesla en dan 'n maatskappy Nvidia. Nou ons gaan 'n bietjie vanaand kyk na Nvidia, want dis dalk 'n maatskappy wat nie so algemeen bekend is in Suid-Afrika nie, maar die maatskappy se aandeleprys het verlede jaar met 233% gespring. En dit was die grootste styging onder hierdie ongelooflike 7 en ek gaan met Jean-Pierre Verster van Protea Capital Management daaroor gesels. Ons gaan nou kyk na Goldfields se resultate en dan in die laaste segment gaan ek met Omri Thomas gesels. Hy is 'n direkteur, aandeelhouer en 'n portefeuljebestuurder by Ibex Beleggings, maar hy is al lank in die batebestuursbedryf en ons gaan 'n bietjie oor sy loopbaan en ook die batebestuursbedryf gesels. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur en Henko Kreer sit reg. Henko. Hallo Ryk en goeienaand aan elke luisteraar. Ja, behalwe vir die rand wat baie verswak het vandag en Pick n Pay se aandeleprys wat getuimel het, was dit 'n grasgroen dag reg oor die wêreld op die markte. Die Dow Jones in Amerika tans 0,7% stewiger. Die S&P 500 is nou 1,6% hoër en die Nasdaq spring uit sy vel. Hy is op hierdie stadium 2,5% hoër. Europese beurse het mooi in die groen gesluit met die FTSE 100 0,3% stewiger en die Duitse DAX en die Franse CAC 40 elkeen 1,5% stewiger. Soortgelyk hier by ons waar die JSE vandag 1,5% stewiger gesluit het op 74.113 punte. Die nywerheidsindeks was 1,8% op, die hulpbronindeks 1,4% stewiger en die finansiële indeks het 1,3% hoër gesluit. Anglo en First Rand het elkeen 3% gewen vandag. Richmond was 2,7% hoër. Prosus wen 2,3% en Naspers, British American Tobacco, BHP en AB InBev elkeen 2% stewiger aan die einde van die dag. Aan die negatiewe kant was dit 'n baie slegte dag vir Pick n Pay wat vandag 16% laer gesluit het. Ons sien ook Goldfields het vandag 5% verloor. Tiger Brands, Bytes en Dis-Chem elkeen 2,5% swakker en die MultiChoice groep en Thungela sluit elkeen 1,5% laer. Maar dan weer aan die positiewe kant, Amplats het vandag 6,5% gewen, Implats was 6% stewiger, Sasol, Afrimat en Truus elkeen 4% hoër en Mondi, Harmony en Kumba vandag elkeen 3,3% stewiger. Dan op die kommoditeitsmark is die goudprys nou $2025 per fyn ons, platinum is $896 en palladium $960. Die prys van Brent ruolie staan nou op $83 per vat en die rand het vandag tussen 1,3% tot 1,5% teenoor die vernaamste geldeenhede verloor en staan nou op R19,18 teenoor die Amerikaanse dollar, R24,20 teenoor die Britse pond, R20,73 teenoor die euro en R12,60 teenoor die Australiese dollar. 'n Bitcoin kos vanaand $51,100, dit is so nagenoeg R991,000. En ryk heel laaste die plaaslike staatseffekte, die R186 verhandel nou teen 8,8% en die R209 verhandel teen 11,7%. Henke, baie dankie. Amelia Morgenrood van PSG Wealth is hier saam met my in die ateljee. Amelia, ek kyk hier na 'n grafiek van die wisselkoers.
Nou, ons het gister gesien, net nadat die begroting aangekondig is, het die rand verstewig, nou nie baie nie, maar ten minste het die wisselkoers in die regte rigting beweeg. So ook vandag, hier so rondom R18.90 tot omtrent, as ek hier kyk, net na 10:00 vanoggend, en toe lyk dit my, toe val hy sy wind uit. Ja. En dit staan op, soos Henko gesê het, R19.18 in die dollar. Is daar enige rede daarvoor? Ek kon nie 'n spesifieke rede opspoor nie, behalwe dat die Amerikaanse dollar baie sterk is. Maar die rand is ook geweldig wisselvallig ryk. Net voor die begroting begin het, was hy oor 19 teen die Amerikaanse dollar. Toe het hy kortliks versterk hier na 18.80, toe het hy weer na 19 gegaan, toe het hy vanoggend weer 'n keer verstewig tot hier by die 18.80 vlakke rond, en deur die loop van die middag toe ek weer sien, toe is hy ver oor 19. So daar is 'n baie groot wisselvalligheid. Ek dink dit is 'n kombinasie van dollar sterkte, en dan dink ek persoonlik, die begroting moet eers verteer word deur die hele wêreld en al die rolspelers wat in geldeenhede verhandel. Oor die algemeen het ons begroting as 'n baie goeie begroting oorgekom. Ek bedoel, daar's niks snaakse belastingverhogings vir ons gewees nie. Hoewel dit nou nie vir ons die beste begroting ooit is nie, ek bedoel, ons geen aanpassings vir inflasie gemaak, of geen vorm van enigiets wat groei in die ekonomie kan bewerkstellig nie, maar ten minste was daar niks snaaks nie ryk. Ek bedoel, welvaart is nie belas nie, ons het gedink hulle kan daar kapitaalwinsbelasting se insluitingskoers verhoog, sulke tipe goed, boedelbelasting verhoog, niks van daai goed het gebeur nie. So in die algemeen gesien, was die begroting glad nie so sleg nie. En ek dink die feit dat Suid-Afrika begin om van die buitelandse reserves te gebruik, is 'n groot rooi vlag, want daar is ander lande wat dit ook al gedoen het, maar ons weet dat hierdie geld gaan nie aangewend word om groei te bewerkstellig in die ekonomie nie. Dit word gebruik om gewone lopende uitgawes te finansier. Nee. In effek. Nee, in effek gaan dit ons En skuld ja. verminder. Ons gaan nie, daai geld gaan nie geleen word nie. So dis nie heeltemal asof jy nou die geld uit jou verband uit gaan haal en dan gaan kitskos koop nie. Dit gaan om skuldvlakke te verlaag, en ek dink dis baie duidelik gestel. Ja. So dit gaan baie help, maar nou is die vraag net, ek dink dit is wat almal nou wil sien en wat niemand ons regering 100% voor vertrou nie, is gaan hulle hierdie besparings wat hulle nou op die skuld terugbetaling gaan hê, gaan hulle dit aanwend om ons totale skuldlas so laag te hou, en gaan dit hulle nog steeds aanspoor om besteding onder beheer te hou. Dit is nou die vraag of dit nou gaan gebeur in die volgende jaar of 2, 3. So ek dink dit is iets wat almal nou eers moet verteer en oorwonder. En ongelukkig is ons regering se baanrekord nou nie so goed nie. En ek dink dis 'n bekommernis vir almal, dat hulle miskien aanhoudend in die toekoms net gaan aanhou met die reserves uit te put. Wie weet. Ja, ek dink dis 'n taamlike siniese siening. Ek het vandag lank gepraat met Dr. David Masondo, die adjunkminister van Finansies, en sy boodskap was baie duidelik. Die geld is beskikbaar en dit gaan skuld verminder, en dit gaan die rente op die staatsskuld met omtrent 30 miljard oor 'n paar jaar verlaag. Dis reg. En dit is ek dink 'n goeie aanwending daarvan, en ek dink die siniese siening is, die regering het hom nou nie heeltemal in glorie bedek die afgelope paar jaar nie, en wat beloof word en wat gebeur is dalk nie dieselfde ding nie, maar in hierdie geval dink ek die wetgewing gaan nou voor die parlement kom wat nou presies gaan uiteensit wat met daai geld moet gebeur, en soos hy ook gesê, dit gebeur in baie lande. Dit gebeur in baie lande, dit is nie 'n ongewone ding nie. Ek dink is maar net wanneer jy 'n regering het wat nou nie eintlik bekend is daarvoor dat hulle geld behoorlik aanwend nie, want tipies wil jy graag hê dat daai geld aangewend moet word om die ekonomie te laat groei. Nou goed, om jou skuld te verminder is ook positief, maar jy sal eintlik graag ook wil hê dat daar 'n komponent is wat ekonomiese groei aanblaas. Wel, ek dink dis die hartseer ding. Dit is waar die probleem is. Ons moet die sleutelredes aanspreek oor hoekom ons in hierdie fiskale posisie is. En dit is swak bestuur van staatsbeheerde instellings, dis korrupsie,
Dit is wantroue in regeringsbeleid. As daai goed reggestel of reg was, sou ons nie in hierdie posisie gewees nie. Dan kon ons miskien 10 van daai geld gevat het in nuwe snelweë en fabrieke infrastruktuur gebou het. Dit is Ja, so dis daai fyn mespunt. Ryk, ons is heeltyd op hierdie mespunt. Nou wat nou gebeur is, hierdie mespunt word net nog weer 'n keer vorentoe gestoot. So ons is nou heeltyd in twee geskeer. Is ons nou op 'n opwaartse traject of is die afwaartse traject net bietjie die gradiënt daarvan net 'n bietjie gelig? Ja, het ons die blik teruggeskuif of is dit om net in die pad afgeskop? Ek dink dis seker 'n Dis nou waarmee ons moet worstel. Maar slegte nuus vandag van Pick n Pay af. Natuurlik, hulle is het die wind van voor nou al vir 'n hele paar jaar. Hulle verloor markandeel. Shoprite en Woolies en van die ander kleinhandelaars is besig om hulle markandeel te vat. Dis nie 'n gelukkige plek nie. Hulle het vir Sean Summers nou aangestel om nou hierdie plek reg te ruk en toe kom hulle vandag met 'n aankondiging en sê luister, we gaan 'n regte uitgifte doen van 4 miljard rand en ons gaan Boxer apart op die JSE noteer. Mark het glad nie daarvan gehou nie, aandeleprys vandag 15% af. Ja, dit is nogal 'n dramatiese daling. Het uiteindelik 16% laer gesluit, Ryk op 21,71. Maar mens moet ook in die konteks sien dat hy by hierdie punt was van R20 in Desember. So net daarna het die prys weer 'n bietjie opgetel met die nuwe aanstelling en weet en uiteraard was daar optimisme dat die toekoms dalk 'n bietjie beter lyk, maar die benarde situasie waarin hulle is, die finansiële posisie is nou maar net mooi uiteengesit. Maar die regte uitgifte, dit is hoekom ek dink die mark so ontstel is, daai 4 miljard regte uitgifte gaan nie genoeg wees om hulle uit die moeilikheid uit te kry nie. En hulle kort ook om kapitaal te hê vir Boxer, wat die enigste deel is van hulle besigheid wat groei en wat uitbrei en wat nuwe winkels oopmaak. En ek dink hulle kort nie daai finansiële las op hulle om vir Boxer te kan finansier nie. Dis waarom hulle besluit het om dit te ontbondel. En dit is ook nie 'n onalgemene ding nie. Maatskappye wat baie in die moeilikheid is, ons het dit gesien met 'n maatskappy soos Transaction Capital onlangs. Hulle het ook planne om nou WeBuyCars apart te noteer. Dit gaan binnekort gebeur. En is tipies wat 'n maatskappy wat in regtige moeilikheid is doen, is om waarde te probeer ontsluit vir aandeelhouers deur dit wat nog goed is binne in die groep uit te haal, apart neer te sit en te noteer. Ja, dit is dis 'n algemene strategie. Maar daar's ook 'n handelsverklaring en dis ook daai duidelik dat Pick n Pay die Pick n Pay deel sukkel en hulle sukkel in 'n baie mededingende mark. En miskien sukkel hulle so erg Ryk dat hulle nie die lig sien nie, dat hulle miskien besluit om eerder die bates wat wel presterend is uit te haal en iewers anders neer te sit soos wat Transaction Capital gedoen het. Ja, klink vir my na dit is die tipe strategie. Met daai aandeleprys as jy dit vergelyk met iets so Shoprite oor 'n 10 jaar periode, as jy nou 'n belegger daar was, as jy nou minus 41% vandag. Versus Shoprite wat plus 88% is oor 'n 10 jaar periode. Kan nie in die syfers strei nie. Ja. Anglo American, hulle het resultate bekend gemaak. Natuurlik het Anglo American Platinum en Kumba het vroeër hulle resultate bekend gemaak. So mense, dis nou nie 'n verrassing wat daar gebeur het nie, maar hulle, laat ek net iets sien, 'n dividend, die slotdividend was R7,79 en die totale dividend vir die jaar net so oor die R18 per aandeel en dis omtrent die helfte van wat dit was die vorige jaar. Maar ek mens moet ook in konteks sien, verlede jaar was rekord resultate en winste wat hulle gemaak het. Hulle het nog steeds 'n wins gemaak van 283 miljoen Amerikaanse dollar. Goed, maar verlede jaar was dit 4,5 miljard dollar. En die groot rede waarom hierdie winste so gedaal het, was omdat hulle verlede jaar 'n baie groot meevaller gehad het met platinum. Onthou platinum, net in omset verlede jaar was platinum se omset platinum en diamante was 5,5 miljard Amerikaanse dollar wat die omset gedaal het net van daai twee kommoditeite. So dit was maar die groot rede. Die platinum groep metale, die mandjie van metale is omtrent 30% nou laer as wat dit was verlede jaar. So ons weet mos nou al dat mynbou, wanneer die prys van kommoditeite baie styg, dan kry hulle baie groot winste omdat hulle kostes redelik vas is en enige stygings in die prys van die kommoditeit is alles skoon wins vir hulle.
So nou hierdie jaar is dit nou die omgekeerde effek van wat dit verlede jaar was. So dis nie dat die maatskappy daarmee heen is nie. Hulle het nog steeds 283 miljoen Amerikaanse dollar wins gemaak. Baie goed gedoen met koper en ystererts. Beide daai twee metale was die groot presteerders. Dit was 72% van hulle winste gewees, net daai twee. Maar hulle het groot afskrywings gehad op die waarde van die maatskappy wat natuurlik deurgaan na die wins toe. Is van De Beers, van 'n nikkel myn Barro Alto wat geaffekteer was deur die afname in elektriese voertuie. Ja, so maar hulle beplan om hulle het groot aksies wat hulle instel oor die volgende jaar. Hulle hersien al hulle bates. Dit kan moontlik wees dat hulle van hulle bates verkoop. Hulle gaan kyk wat is nie meer winsgewend nie. Hulle probeer alles om aandeelhouers waarde te beskerm. So miskien van hier af vorentoe dink ek die aandeel lyk dalk nie sleg geposisioneer vir toekomstige winste nie. Ja, as jy in enige kommoditeitsmaatskappy, enige myngroep belê, dan moet jy 'n mondskerm dra, want dit is nie lineêre groei nie. Dit is op en af en dit is aggressief op en aggressief weer af. Ja. Dit is 'n sikliese bedryf en ek sien Anglo's se aandeleprys die afgelope jaar is omtrent 35% af, maar dit het vandag met 3% gespring. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Gold Fields is een van die grootste goudprodusente in die wêreld. Sy wortels strek terug tot 1887, toe dit deur Cecil John Rhodes en Charles Rudd as die Goldfields of South Africa gestig is, en dit is natuurlik om goud hier in die Witwatersrand te ontgin. Daar was baie samesmeltings en oornames deur die jare, maar die huidige maatskappy is gebore uit die samesmelting van die goudbates van Goldfields of South Africa en Gencor in 1998. Die maatskappy is op die Johannesburgse en New Yorkse aandelebeurse genoteer en dit besit 8 myne in Australië, Peru, Ghana, Kanada, Chili en Suid-Afrika. Die myn in Suid-Afrika is die South Deep myn in Gauteng. Die groep het vandag winssyfers vir 2023 gerapporteer. Die omset was 5% hoër op $4,5 miljard. Die wesensverdienste was 23% laer op $810 miljoen. Die direksie het 'n slotdividend van R24 per aandeel verklaar en dit beteken die totale dividend vir die jaar is R7.45 'n aandeel. Die groep het gedurende die jaar 2,3 miljoen onse goud geproduseer en dit is sowat 75 ton goud. Mike Fraser is die uitvoerende hoof en hy het op 1 Januarie die leiersels geneem by Chris Griffith wat bedank het nadat die maatskappy se poging om die Kanadese groep Yamana in 2022 oor te neem misluk het. Mike, thank you so much for your time. You've been in the hot seat for 6 weeks. Have you had time to go to all of Goldfields' operations around the world? Yes, I have had the privilege of traveling to all of our regions in the past 6 weeks. Tragically, I've spent quite a bit of time at South Deep with the team there after the really tragic fatality that we had on the 2nd of January, which is never a great way to start. But in some respects, that has presented a catalyst for us to really rethink how we deliver safe and reliable production in our business. But as you say, this is a business that's been around for a very, very long time. And we are very conscious what we're wanting to do with Goldfields is to continue building a high quality and sustainable business for the future and for the generations to come. The group has had some, I don't want to say headwinds, but unfortunate developments. The big one, the failed Yamana acquisition, and that is why your predecessor also resigned. So where does Goldfields find itself in currently? Or maybe put differently, how should shareholders look at this performance in the context of what happened over the past few years? If you look at the background, and I don't want to go into a whole detail of unpacking the Yamana transaction, but the rationale at the time was kind of reasonably sound. It was, if you look at Goldfields, whilst we have a very clear line of sight to a good level of production performance over the next decade, when you look beyond that, we need to start filling the pipeline with good projects. And when you look through transformative M&A, which has always got to be part of the way that you look at strategy, it can be quite viable alternative. And I think the problem is that when you look at long-dated optionality and big transactions, the payback on some of these are sometimes outside of the horizon of our investors. And that's where some of the challenge sits. So whilst it has a lot of strategic logic in the long run, in the short term, sometimes shareholders don't like that. As I see growth for the business, we do need to replace reserves, and that's going to come from a number of sources.
I believe there will be further consolidation in the sector. But what I much prefer are kind of bolt-on acquisitions where you find mispriced assets or opportunities to collaborate. And great examples like that are the Windfall acquisition. We're going to partner with Cisco Mining Development. That is a great opportunity. The Tarkwa Idioprim JV with Anglo Gold Ashanti will provide additional opportunities for growth. In addition, working with juniors on advanced exploration projects, we've got a number of partnerships in the portfolio that will allow us to give line of sight at a fairly low-cost way into potential additional resource additions and also our own near-term mine development. The gold price is currently relatively strong, around $2,000 an ounce. I think if it can stay there, virtually all gold mines will report good profits. But you state in your results you believe it may not last, it may pull back a bit, or there's a possibility thereof. So what are your views on the future of the gold price? We are always sensible and pragmatic. I have a view that I think gold price will be supported for the time being. I think there's a number of global factors that are supportive of gold, not least of which is I believe that inflation is going to be sticky for some time, whilst there's been some relief there as we see interest rates coming off, which have to start coming off, otherwise we're really going to have some challenges. There's also strong central buying support. So I think those will continue, particularly because of a bit of polarization that's going on in the world and the reducing reliance on the US dollar, or some people trying to reduce reliance on US dollar for the reserves. And I think that will be all supportive of gold. The other thing is that gold will always have a role to play in people's portfolios. And as we know, we're not the only ones struggling with reserve replacement. And so supply is not going to be that easy to add, in which case I would suspect that would be supportive. But having said all of that, we are very mindful of consensus, which is really a set of really good economic thinking, which comes up with a long-term price point. And we manage our business largely to that. In your overview of the South Deep mine here in South Africa, you referred to the tragic incident where one of your employees passed away, which disrupted operations there. But you also say you find it challenging to get some key skills. Well, that also has an impact on the business. What skills are you looking for and why are they not available? Correct. The challenge that we had in 2023, and this is largely a problem that we have kind of got over to a degree, is that we were really struggling with drill rig operators, to be perfectly honest. It's a very specific skill. And we were finding, particularly with the development of some new underground projects in South Africa, that some people were attracted away. And we know that we do have very capable people operating in some fairly challenging underground conditions. And they were lured away, and we had to go through a process of replacing those. So there was a bit of a disruption in probably the second and third quarters of last year, but we seem to have got that back on track. And certainly from the beginning of this year, that seems to be a problem that we have resolved. Just an aside, which is really interesting, is that we've actually trialed the first drill operation from surface as an example. So we're really thinking through technology as to how we can mitigate some of those skill shortages. Dankie Mike, dit was Mike Fraser, hy is die uitvoerende hoof van Goldfields. RSG Geldsake met Moneyweb, elke weeksaand tussen 6 en 7. Nou gaan ons gesels oor Transnet en nog Godongwana het gister in sy begroting aangekondig dat Transnet nie enige bykomende staatshulp gaan ontvang nie. Hulle gaan 'n waarborg kry van 47 miljard rand vir skuld en hulle kan dit en dit is ook reeds aangekondig. Voorheen wou Transnet oor 100 miljard rand gehad het, insluitende 'n groot kapitaalinspuiting. Maar die minister het gesê, nee, geen bykomende inspuiting nie. Julle moet julle eie finansiële sake in orde kry. Nou natuurlik wil ons almal sien dat staatsbeheerde instellings op hulle eie voete staan, sodat belastingbetalers nie vir die gemors daar moet betaal nie. Maar Transnet is 'n sleutelspeler in ons ekonomie en die probleme daar rig baie groot skade aan. En professor Jan Havengaas op die lyn, hy is van die Departement van Bedryfsingenieurswese aan die Universiteit van Stellenbosch. Jan, baie welkom by die program. Wat is jou siening oor die minister se besluit om vir geen kapitaalinspuiting te begroot nie?
Baie dankie vir die uitnodiging, Ryk. Ek het geluister toe julle vroeër gepraat het oor een van jou gaste het gesê ons moet eerder die geld wat uit die reservefonds aantrek word, byvoorbeeld belê in projekte wat vir ons gaan groei gee. Maar die punt is, ek dink nog beter nog, as ons dit projekte kan belê of op 'n manier kan belê waar groei nie verder verongeluk word nie. Ek bedoel, as ons net vir onsself sê dat Transnet hierdie bruto binnelandse produk van Suid-Afrika 5% gekos. Sy gewerk het soos hy moes, hy het 5% groei gehad. Ek bedoel, so maklik soos dit, maak dit net reg. Nou, wat vir my bietjie verstom is die feit dat ons het oor die laaste jaar begin om al die regte goed te doen. Ons het 'n krisisplan bymekaar gemaak. Ons het die roetekaart wat die minister ook na verwys het gesê dat die Transnet moet daardie roetekaart volg. Dis een van die voorwaardes vir die soewereine waarborg wat hulle gekry het en so aan. Ons al die regte goed gedoen. Ons tydelike bestuur wat ons aangestel het daar is van die beste. Dis is goeie mense. Ek hoop hulle word een van die dae permanent aangestel. Al die regte goed gedoen, maar terselfdertyd moet ons vir onsself sê, ons sou gedraai het byvoorbeeld om vir idee te gee by 139 miljoen ton se vervoer. Deur die laaste paar maande so verskriklik harde werk het. Dink ek gaan dit draai oor net oor die 150 miljoen ton. Die mense het eintlik 11 miljoen ton se vervoer uit niks uitvervaardig deur net die dinge reg te doen, soos ons al van tevore oor gepraat het. Dit is egter nie genoeg om die stukkende infrastruktuur reg te maak nie, maar dis die volgende stap. Die mense raak nou meer gemotiveerd en alles. Dit is nie genoeg om die stukkende infrastruktuur reg te maak nie. Dit is nie genoeg om basies, wat is die mooi Afrikaanse woord vir 'n failure? Dit is net, die maatskappy gaan net eenvoudig misluk. Dit ongeag hoe hard hulle werk. En ek dink dit is nie genoeg daarvoor nie. Daar gaan 'n kapitaalinspuiting moet kom. So hulle kan dit of georganiseer doen, tesame met 'n herstrukturering van die balansstaat, wat vir ons gaan baie goedkoper skuld gee, of hulle gaan dit ongeforseerd moet doen, of hulle gaan net geforseerd word moet doen, en dan het ons probleme. Ja, maar Jan, nuwe leierskap kan 'n groot verskil maak, maar daar's ook ander veranderings nodig. Die minister het in antwoord op 'n vraag oor Transnet gesê die maatskappy moet dinge anders doen en hulle moet ook in baie opsigte verantwoordelikheid vat vir die skuld. En hy het onder meer gesê hulle kan van hulle nie kerringbates verkoop, dit kan van hulle kostestrukture verminder of sny. Hulle kan dalk alternatiewe maniere kry om infrastruktuur en instandhouding te finansier, en dit sluit in projekfinansiering, om derde partye vinnig toegang tot hulle lyne te gee sodat hulle daar 'n inkomste kan kry, konsessies en gesamentlike ondernemings en dies meer. So aan die een kant kan mense sê ja, gooi nog geld na die probleem toe, maar aan die ander kant gaan dit meebring dat Transnet so vinnig hierdie tipe van aksies neem om sy bedrywighede en die manier hoe dit sake doen sodanig verander dat dit op sy eie voete kan staan. Jy is 100% reg. En nou moet mense versigtig dink hieroor. Jy's 100% reg, maar mense kan alles wat jy nou genoem het saamvat en kom ons sê die roetekaart wat ons van gepraat het. Maar aan die ander hervorming, herstrukturering van Transnet, dit is ongetwyfeld nodig. Transnet in sy huidige vorm is verkeerd gestruktureer. Ons het oop toegang nodig, ons het aparte konsessies nodig om infrastruktuur te onderhou, om 'n sandraal tipe van roete of 'n netwerk te kry. Al daai goeders is krities belangrik en moet dadelik aandag geskenk word. En die minister het ook gesê, en hy's reg, en hy het ook reg om te sê, dit is 'n voorwaarde van hom te help. Dit is absoluut so. Die probleem is net, ons het te laat begin daarmee. So wat ons nou het, as jy stukkende infrastruktuur het, kan jy nie oop toegang gee aan privaat sektor. Dit is soos om vir mense te sê, jy moet nou betaal vir die N3 om daarop te ry, maar die N3 is heeltemal stukkend. Maar nou, kom ons vra vir jou baie tolgeld. Ek gaan nie my eie trokke mee ry nie, as die regering is en gaan ander mense kry wat doen. Jy kan nie dit doen nie. En daar is nie genoeg tyd om dit te doen wat jy nou sê, om die probleem af te weer nie. Dit was moontlik om die probleem op te los 'n jaar gelede, sonder 'n kapitaalinspuiting. Ek dink wat mens nou moet doen is vir jouself sê, die deel wat staatskaping veroorsaak het, die deel wat staatskaping, daai deel, behoort die regering eintlik oor te neem, en daai skuld oor te neem. Nie 'n kapitaal, maar net daai skuld oor te neem wat direk met staatskaping verband hou, want dit is nie die huidige bestuur se skuld nie, dit is nie eers die besigheid se skuld nie,
dis die regering, dis die aandeelhouer wat veroorsaak. Het ek jou nou reg gehoor? Jy het gesê as dit 'n jaar gelede was wat hierdie bestuur ingekom het, sou 'n kapitale inspuiting nie nodig gewees het nie. Ja, want ek kan vir jou reguit sê hoe ons kon gedoen het. Die eerste plek wat ons toe al gesê het, ons kon geprioritiseer het en die bietjie geld wat beskikbaar was aan die uitvoerlyne spandeer het, om seker te maak dat ons nie 20-30 miljoen ton steenkool uitvoere verloor nie. Dit sou goed gewees het vir die ekonomie. Dit alleen sou Transnet gered het in terme van inkomste en aan die gang gehou het vir 'n ruk. Tweedens, as ons dan gegaan het en die tesorie het met 'n goeie finansiële model saamgewerk met Transnet, die skuld geherstruktureer, ontwikkelingsbank finansiering ingekry het teen 'n baie lae rentekoers. Die vorige bestuur van Transnet wou nie soewereine waarborge gehad het nie, want hulle wou nie gehad het tesorie met hulle nekke afblaas wat nou gebeur nie. Ek dink 'n jaar gelede sou ons hierdie ding sonder 'n kapitaalinspuiting kon doen. Maar ons het nou 'n punt bereik dat ek bedoel as hulle oor 3-4 maande misluk. Daar's niks wat jy kan nie die goed wat jy nou genoem het in 3 of 4 maande doen nie. Dit is net nie moontlik nie. Ja, maar dis 'n ongelooflike stelling wat jy maak, want dit beteken die blame vir wat daar gebeur het lê voor Portia Derby se deur. Sy was die voormalige uitvoerende hoof. Sy is vervang in, ek dink November verlede jaar deur Michelle Phillips. En dat in 8 maande het dit gegaan van 'n Transnet wat nie geld nodig gehad het nie tot 'n Transnet wat nou seker 20 miljard rand plus of selfs meer soek. Dis reg, ek het van tevore al die stelling gemaak. Ek dink die skade wat deur die vorige bestuur, nie die staatskaping bestuur nie, maar die bestuur voor Michelle Phillips en hulle veroorsaak is as erger as staatskaping. Hulle het 'n slegte situasie geërf en hulle het dit slegter gemaak. Hulle in plaas van om die kritiese infrastruktuur te beskerm, het hulle dit nie gedoen nie. In plaas van om mense wat opgelei is, gemotiveerd te hou en in die besigheid te hou, het hulle pakkette aangebied en dit gegaan. In plaas van om die signaleringssysteem wat in 1976 geïnstalleer is te begin opgradeer, het hulle dit nie gedoen nie, op die mees kritiese lyn van Transnet. Hulle het geweldige skade aangerig in die 3 of 4 jaar dat hulle daar was. Ek kan nie presies nie, omtrent 3 jaar, en dit het in die laaste jaar verskriklik agteruit gegaan. En ons sien dit nou. Ek moet dit ook so nou al sê, ons gaan een van die dae die eerste audit te begin sien, van 'n tegniese audit van die lyne. Die steenkoollyn audit is amper klaar, die ystererts audit is amper klaar, en die kernlyn audit het een van die dae begin, die tegniese audit, en ek dink ons moet dalk ons asem ophou, dit gaan dalk erger wees wat ons gedink het dit is, en ek dink dis die probleem, Hoeveel geld het Transnet nodig? Ek dink die 2 stappe, ek dink as ons die 50 tot 60 biljoen rand uit daai soewereine fonds uitvat en hulle skuld oorneem, en ek dink as ons dan die res van hulle balansstaat, 'n redelike deel van die skuld net kan herstruktureer met goedkoper lenings, dan dink ek gaan hulle reg wees. En dan dink ek hulle moet bly soos hulle is nie. Daar's nie met die minister saam. Dan moet ons die voorwaarde daarvan wees herstruktureer, kry die privaat sektor in, maak die netwerk reg, kry privaat terreine om op te ry, breek die maatskappy op dat hy moet lyk soos hy moet lyk. Maar ons moet om daai bereikpunt te kom, moet ons net op die kort termyn staande hou. Jan, dankie vir jou tyd. Dit was professor Jan Havengaff van die Universiteit van Stellenbosch. The Courier Guy is Suid-Afrika se voorste verskaffer van koerierdienste. As dit kom by die hantering van jou pakkie, doen niemand dit beter nie. So volgende keer as jy iets moet stuur dit met die mense wat 185 kiosks, 22 depots en 1100 Pudo sluitkassies reg oor die land het. Toonbank tot toonbank begin teen net R65 en dit sluit die verpakking en BTW in. T's en V's geld. Besoek thecourierguy.co.za vir meer inligting. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Amerikaanse markte is verlede jaar deur 7 maatskappye oorheers en dit bestaan bekend as die ongelooflike 7. En hierdie maatskappye is Apple, Microsoft, Alphabet wat Google besit, Meta Platforms wat Facebook besit, Amazon, Tesla en dan 'n maatskappy Nvidia. Nou, hierdie maatskappye se aandelepryse het verlede jaar met tussen 50 en 233% gespring. En nou in gedagte, hierdie is groot maatskappye, almal het of amper 'n markwaarde van meer as 1
triljoen dollar. Nou, ons gaan vanaand 'n bietjie gesels oor Nvidia, wat dalk nie so bekend is onder Suid-Afrikaners nie. En dit is die maatskappy wat verlede jaar met 233% gegroei het. Die groep het gister resultate bekend gemaak en dit laat werklik die oë traan. Die groep se omset in die laaste kwartaal van verlede jaar, net in 3 maande, was 22 miljard dollar. En dit was 265% hoër as in dieselfde kwartaal in 2022. Die wins het met 770% gespring tot 12,3 miljard dollar. Weereens, dis net in 3 maande. Nou, die maatskappy is in 1993 gestig en interessant genoeg was Sequoia Capital een van die eerste beleggers in Nvidia. Nou, dis die groep wat deur Roelof Botha bestuur word, die Suid-Afrikaner. Dis 'n ou waagkapitaal maatskappy. En die besigheid is begin met $40,000 in die bank in 'n garage daar in Kalifornië en vandag het die markwaarde net onder 2 triljoen rand beloop. En dit is meer as Alphabet en Google se markwaardes. Jean-Pierre Verster is van Protea Capital Management. Hy is op die lyn. Jean-Pierre, baie welkom by die program. Vertel ons 'n bietjie meer van die geskiedenis en hoekom hierdie maatskappy nou so groei. Naandruk, ja, dis 'n fascinerende storie, die storie van Nvidia, soos jy genoem het, in die vroeë 90's begin met $40,000 en op daai stadium, persoonlike rekenaarsryk het een prosesseerder gehad, die sentrale prosesseringseenheid, en dit het basies alles van die rekenaar beheer. Nou in die vroeë 90's, ek weet nie of jy kan onthou nie, Ryk, het mense rekenaar 'n skerm gehad met gewoonlik een ander kleur, en as jy gelukkig is, het jy 4 ander kleure gehad. Die VGA-skerms, as ek reg onthou. Korrek, VGA was toe al die pad na 16 kleure, Ryk. En dit is presies in daai tyd dat die stigters van Nvidia besef het dat die skerm gaan 'n baie belangrike komponent van die rekenaar word. En as die skerm meer kleure gaan vertoon en kleiner pixels gaan hê, 'n beter resolusie gaan vertoon, dan gaan die skerm en die kaart wat die skerm beheer sy eie prosesseringseenheid moet hê. En hulle dus met die skep van Nvidia die uitvinders geword van die grafiese prosesseringseenheid. En dus vandag nog het rekenaars nie net een prosesseringseenheid, die sentrale prosessering. Tweede een wat net fokus op mense skerm, en dit is die grafiese prosesseringseenheid. Nou, ons kan 'n bietjie verder daaroor praat, maar vandag word hierdie grafiese prosesseringseenhede van Nvidia nie meer net vir skerms gebruik nie. En dis eintlik waar die groot groei meer onlangs vandaan gekom het. Ja, absoluut. Hulle het gefokus op skerms en dat jy baie veral speletjies kan speel en hulle baie goed lyk. Maar kom ons spring van die vroeë 1990s tot hierso 2020, 2022 en dis waar die dinge begin het. Nou mense daardie prosesseer of daardie skyfies, daai verwerkers begin gebruik vir ander dinge, insluitende kunsmatige intelligensie, en dit is waar hierdie ontploffing begin het. Absoluut, Ryk. So Nvidia het toe agtergekom dat mense hierdie grafiese prosesseringseenhede vir baie meer as net grafieke kan gebruik, en op 'n stadium was dit die rekenaarspeletjie spelers wat dit gebruik het om Bitcoin te myn, en toe van daar af is dit die meer ernstige rekenaarwetenskaplikes wat dit gebruik om 'n klomp verskillende berekeninge op een slag te kan doen. En dis die verskil tussen 'n grafiese prosesseringseenheid en 'n sentrale prosesseringseenheid, is dat 'n grafiese prosesseringseenheid doen berekeninge in parallel, sodat 'n mens se hele skerm al die verskillende pixels op dieselfde tyd kan beheer. En dit is veral gepas om veral hierdie groot taalmodelle wat deesdae die engine is van artifisiële intelligensie, om te kyk, as mens deur die hele woordeskat werk, een woord na ander, wat is die mees waarskynlike woord in 'n sin, wat 'n ander woord na 'n ander woord kom in 'n sin. Dit is waarvoor hierdie prosesseerders dan deesdae gebruik word, met 'n sagte ware wat Nvidia ontwikkel het, CUDA. So CUDA is die sagte ware wat veroorsaak dat mens kan 'n grafiese prosesseringseenheid gebruik vir ander doeleindes as net om prentjies te vertoon. En dit is wat kan artifisiële intelligensie, die groot maatskappye soos Google en Microsoft gebruik om daai artifisiële intelligensie te kan doen. Hulle gebruik hierdie skyfies wat Nvidia verkoop.
Nou, hoeveel van hierdie skyfies moet jy verkoop om in 3 maande $22 miljard se omset te verdien? Ja, dis meer as 1 miljoen skyfies van hulle spesifieke skyfie wat gepas is vir artifisiële intelligensie is die H100 skyfie. En daai skyfie kos tussen $30,000 en $40,000 net vir een skyfie. So as ek vinnig my berekening reg doen in my kop, sou ek sê dat hulle moes ten minste is dit 5 miljoen van hierdie skyfies verkoop om soveel omset in 1 kwartaal te kon doen. So dis baie van hierdie skyfies. Dis amper soos as jy dink aan 'n goudloop. En jy weet, mense het 'n pik en 'n steel nodig om by die goud uit te kom. Die goud deesdae is die data. En om by die data uit te kom en dit te prosesseer, moet 'n mens die gereedskap daarvoor hê. En hierdie skyfies van Nvidia is die gereedskap. So hulle verkoop al die pikke en stele vir hierdie goudstormloop, soos dat mense soek na data. Dier pik en stele daardie. Jean-Pierre, dankie vir jou tyd. Dit was Jean-Pierre Verster van Protea Capital Management. Amelia, het jy Nvidia aandele in jou kliënte se portefeuilles? Ek wens, want vandag het die maatskappy se aandeleprys so baie gestyg. En ek bedoel op hulle markkapitalisasie, mark is nou nog nie gesluit nie, is dit op hierdie stadium $200 miljard in een dag wat die markkapitalisasie van die maatskappy gestyg het. Ek bedoel dis 'n dramatiese aandeleprysstyging daai. En sy prysverdienste veelvoud vorentoe, as jy nou kyk na die winste wat verwag word vir die volgende kwartaal wat hulle vandag gesê het, is dit maar 32. So eintlik lyk die aandeel nie eers so duur nie. Hy's selfs nog goedkoper as wat Microsoft is op waardasie gebaseer. En is nou die 5de grootste maatskappy in Amerika. Ongelooflik. Nou gaan ek gesels met Amri Thomas. Nou op donderdag aande gesels ek met bekende sakeleiers en ons gesels oor hulle loopbane en die maatskappye en bedrywe waar hulle betrokke is. Nou Amri is 'n direkteur, aandeelhouer en ook 'n portefeuljebestuurder by Ibex Beleggings en hy is al reeds 17 jaar daar. Amri, baie welkom by die program. Kom ons gaan net, waar kom jy vandaan? Waar het jy groot geword en oor watter loopbaan het jy gedroom toe jy nog 'n laaitie was? Goeienaand Ryk en luisteraars en is lekker met weer met jou te gesels. Ryk, ek het groot geword op 'n klein dorpie Meyerton, daar in naby so 'n uur suid van Johannesburg. En ek was bevoorreg in dis 'n pragtige dorpie en het 'n lekker dorps klein jeugjare gehad. En beleggings? Wanneer het jy nou belang gestel in beleggings? Ja, Ryk, weet jy, ek was bevoorreg om in 'n entrepreneurs se huis groot te word. My oupa het 'n familiebesigheid begin wat nou nog aan die gang is, wat my neefie die uitvoerende bestuurder is. En van vroegs af het ek al 'n blootstelling gehad aan maatskappye en aan beleggings en 'n belangstelling in beleggings al gekweek op skool. So dit is altyd 'n stokperdjie van my en ek kon nie glo toe ek nou aansoek doen vir werk, dat jy eintlik beleggings as 'n werk kan doen. So dit was ek sê vir my vrou so 'n week na ek het eers by Old Mutual batebestuurders begin daai tyd. Ek sê vir haar na 'n week, hierdie werk is so interessant. Ek kan nie in die aand in die slaap raak nie. Maar toe kom ek agter is hulle 'n lekker koffiemasjien wat hulle daar by die werk het wat my so wakker hou in die aande. Maar die werk was by nie baie interessant. So dit is 'n baie bevoorreg om al in 1998 in die beleggingsbedryf te begin werk. Jy nou gesê jy het al blootstelling op skool gehad. Wat was die heel eerste aandeel wat jy gekoop het met jou eie geld? Weet jy, Ryk, ons almal maak maar foute. So ek het 'n klein 'n goudmyn gekoop daai tyd, Amalia, en as ons nou teruggaan het hulle gesê hulle het so baie goud, jy kan dit met grawe opskep. Maar lyk my daai grawe het 'n bietjie gehad want die maatskappy het bankrot gespeel. Maar een van die vroeë aandele wat ek ook in belê het was Mcell, en uit Mcell het baie groot maatskappye uitgevloei, uiteindelik Naspers, MTN, en dit was ook 'n dierles wat ek geleer het. Ek het daai tyd lekker geld gespaar en die aandele gekoop, en toe ek 21 word, toe verkoop ek my Mcell aandele om vir my 21ste verjaarsdag te betaal. En daai 21ste verjaarsdag in vandag se terme kos my nou al 'n paar miljoen rand. So dit was 'n baie duur verjaarsdag geweest. Was dit dan 'n lekker partytjie?
Dit was 'n heerlike partytjie, Maar 'n duur ene. Maar jy was ook nogal taamlik betrokke by die hele proses wat batebestuurders gevolg het nadat Steinhoff ineengestort het. Julle het posisies gehad in Steinhoff, natuurlik dis seker een van die grootste koöperatiewe mislukkings ooit in Suid-Afrika. Dit het vir baie mense baie geld gekos, maar ook batebestuurders wat namens hulle kliënte in Steinhoff belê het. Vertel ons 'n bietjie van daardie tyd en hoe die batebestuursgroepe nou begin met mekaar gesels en sê luister, hoe het ons hierdie so verkeerd gekry en hoe kan ons geld terugkry? Ja, Ryk, ek dink dit is 'n baie interessante proses en ek dink baie uniek. Ek dink dit is een van die min kere wat batebestuurders so nou saamgewerk het in so 'n situasie. So wat gebeur het, ons het daai tyd ook toe Steinhoff aandele in ons portefeulje gehad en ons het toe ons is genader deur 'n klomp van die oorseese regsmaatskappye wat spesialiseer in hierdie klasaksies om nou hulle dienste aan ons te kom bied. En ek het net daai tyd gedink, maar al die batebestuurders gaan deur dieselfde storie en dis moeilik om te besluit wie is die beste. So ons het toe 'n dag gereël wat ons al hierdie klasaksie prokureurs genooi het om ons te kom toespreek. En ek het toe maar net deur die jare nou die kontakte wat ons opbou in die industrie gebel en gesê ons hou dit, julle is welkom om saam by te woon. En die ontvangs of die opkoms was ongelooflik. Dit was meeste van die bekende batebestuurders wat die dag opgedaag het en ons het toe almal saam besluit op 'n groep wat ons gaan verteenwoordig. En omdat ons dit so saam gedoen het, kon ons ook hulle fooie wesenlik verlaag. En dit is, ek dink dis ook een van die redes hoekom dis een van die vinnigste klasaksies as mens nou kyk. Dit voel lank vir beleggers, maar as mens nou kyk van die wêreldse klasaksies is dit tot 10 jaar wat hierdie goed kan duur. En ons kon toe daarom vir beleggers 'n stukkie geld terugkry. So dit was baie goed dat die industrie so kon hande vat en saam daardeur werk. Dit was pynlik, maar dit was 'n goeie ervaring geweest. Ja, dit goeie ervaring, is seker relatief, ten minste het die proses gewerk, want soos jy gesê, dit was 'n baie ingewikkelde proses en ek dink jy moes regtig aktuaris wees om te ontsyfer presies hoe daai aanbod was, veral as jy nou buite die bedryf staan, maar is daar nie meer geleenthede vir die bedryf om saam te werk nie? Ek wil nou nie eintlik op die mededingingskommissie se tone trap nie, maar byvoorbeeld om standpunt in te neem teen omgewingskwessies, die vrystelling van kweekhuisgasse en so meer. Weet jy Ryk, daar is 'n industriegroep wat genoem word Assisa, waar ons baie industriekwessies saam aanspreek en as daar goed is wat die industrie direk raak of die mark of 'n omgewing wat ons direk met mekaar daaroor gesels en dan drukgroepe vorm om dit te probeer adresseer. En daar is, soos jy sê, as daar sulke goed is soos omgewingssake, dan sal ons met mekaar praat en kyk of ons 'n beter uitkoms kan kry vir 'n maatskappy of vir 'n vir die land of vir 'n spesifieke kwessie sonder om die mededingings kommissie te oortree of by te oortree. Presies, ja. Omri, net laastens en in 20 sekondes, ek weet jy's 'n groot bergfietsryer, jy ry wedrenne reg oor die land. Waar kom die belangstelling vandaan? Weet jy Ryk, dit was maar om bietjie fikser te word en bietjie gewig te verloor toe ek dit begin doen het. En dit was net geweldig lekker vir my. Dit is lekker om in die natuur te wees in die berge en in die Kaap is ons natuurlik geseënd met ongelooflike roetes. So 'n groot passie en liefde van my. En dit is lekker, my kinders ry ook nou al saam, so dit is baie lekker. Amri, baie dankie vir jou tyd. Dit was Amri Thomas, hy is van Abax Beleggings. En daarmee die tyd ons ingehaal. Baie dankie aan Amelia Morgenrood van PSG Wealth en dan van Palese Matlala, Pieter Botha en Kokreer en vir my Ryk van die Kerk. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.